lidmate, sowel as ons besoek. Vertrou dat u die dag saam met ons gaan geniet. Net 'n paar aankondigings wat ek graag onder die aandag wil bring. Ek wil dan eerstens vir Kobus en Renée Kutse gelukwens met hulle besluit om 'n gesin te begin. Groot stap, maar baie geluk met die seentjie. Ek hoop dit gaan vir julle baie vreugde bring en dat julle baie geseën sal wees. Dan ek wil net julle aandag vestig op 'n paar van die bulletin se aankondigings. Daar's 'n bazaar vir Tygerberg Billeetes wat die 7de, dis ek glo dis 'n donderdag, Dinsdag. Okay, die 7de. En as julle dalk enige donasies of bydraes het wat julle kan gee, kan julle asseblief dit aan kontak maak met Leni Virgin of Annelies Bester of Lenet Hofman. En ondersteun dit asseblief as julle kan. Hulle het die fondse baie nodig. En dan, ek sien hier is 'n versoek vir hulp vir die gemeenskapsdiens, die rampverligting. En julle weet dat daar was 'n paar rampe wat plaasgevind het en hulle het dringend hulp nodig vir daardie. En dan, ek wil net vir julle ook vestig, julle aandag vestig, dat môreoggend tussen 10 en 12 is daar opleiding vir kwesbare persoonvergrype. Nou ons versoek dat alle Tygerberg lidmate wat betrokke is by jeugstrewer of kinderklasse, daardie opleiding moet bywoon, asseblief. Woon dit by tussen 10 en 12. Leraar Dani Potgieter gaan dit aanbied, maar dit is 'n noodsaaklikheid dat almal wat betrokke is by kinderopvoeding hier by die kerk daardie moet bywoon. Asseblief, mag die Here ons nou ryklik seën terwyl ons saam aanbid. Stop. Kan ons dalk net die tema lied kry wat ek opgesit het asseblief. We exalt thee. Dit is deel van die normale liedere. We exalt thee. For thou, O Lord, art high above all the earth.
Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. O Lord, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. Ons gaan nou staande saam ons openingslied sing. Lof en seën. Kroon hom met lof en seën. Op die slide. Stop gewoon net eers. Nee, jy kan opstaan so lank. Ons het 'n verandering van program gehad wat ons so 'n bietjie ingekort. Dis op die gewone slides net aangaan na weeks halfway. 1 2 5 ek dink is dit.
vir wie dit moontlik is, kom ons kniel saam in gebed. Liefdevolle Here, ons is so dankbaar bly vir die instelling van die Sabbatdag. Ons loof en prys U dat ons die geleentheid het om voor U aangesig te kan verskyn op hierdie dag en U naam te kan aanroep. Seën ons Here met U teenwoordigheid. Mag die Heilige Gees in elke hart werksaam wees. Dankie dierbare Here dat ons U woord kan oopmaak en dat U ons daardeur leer, dat U ons daardeur lei. Seën Here hierdie gemeente, seën ook almal wat U naam aanroep op hierdie Sabbatdag, waar hulle ook al by mekaar kom. Dankie dat ons aan so 'n groot geestelike gesin kan behoort. Mag U in en deur ons werk tot die uitbreiding van U koninkryk en die goeie boodskap na almal toe kan dra. Seën Here ook ons land in hierdie tyd. Daar's baie uitdagings. Dierbare Here, ons staan voor besluite wat geneem moet word. Daar's 'n verkiesing. Mag dit vreedsaam wees en mag die uitkoms na U wil wees. Lei ons Here op die paai van geregtigheid. Ons bid en vra dit alles in Jesus naam. Amen. Daar is dalk van u wat wonder hoekom Roelof vanoggend hier so sit in steede van leraar Reinhard. Maar leraar Reinhard het sy stem verloor gister. En hy het toe vir leraar Roelof gevra om in sy plek te preek, maar ons is baie bevoorreg om hom hier te hê. Aangesien Roy nie hier is wat dan tweede in bevel sou wees. En as hy nie hier was nie, sou ek moet spreek. Baie dankie Roelof. Die diakens gaan nou op die wag vir God se tiende en die offergawe.
Ons is nou bevoorreg om te luister na 'n boodskap in sang. Dankie Cynthia en jou dogter. He was despised and rejected. A man of suffering, acquainted with grief. He was wounded for our transgressions, crushed for our sins. Holy, holy, holy is the Lord. Heaven and earth he ruled. Come and see his face. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see a man condemned to die on Calvary. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. He was bleeding from the beatings, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head, and he bore with every step the scorn for those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering,
like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Ooh, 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 Die kindertjies kan nou na vore kom, daar is vir hulle 'n kinderstorie. En na die kinderstorie gaan hulle vir ons die boufonds offergawe opneem. So al die kindertjies kan na vore toe kom. Waar is die maatjie wat ek gevra het moet kom dat al die antwoorde moet antwoord? Al die vrae moet antwoord. Is hier? Mooi. Kom nader, sit nader aan my. Dat ek aan julle kan raak. Goeiemôre. O, dit klink nie 'n goeiemôre vir julle nie. Dit is 'n goeiemôre vir my, want ek kan die storie vertel. Weet julle wat? Ek het daar so uitgewerk, dat julle sulke flikse kinders is. Julle het oor 100.000 rand al vir die kerk gebring, vir die boufonds. Miskien gaan ons nog 'n saal kry. Hoor julle, baie, baie dankie. Ek gaan nou vir julle 'n kort storieetjie vanmôre vertel, van 'n dogtertjie met naam van Rita. Rita het in Johannesburg gebly. Sy was die enigste kind. En hulle was baie ryk, haar ouers. Hulle het in 'n dubbel verdieping huis gebly. Hulle het 'n grand motor gehad. Sy het baie speelgoed gehad, né? Ken julle die games? Die video games? Dit kos baie duur, né? Sy het dit ook gehad. En deftige klere. Maar sy was baie ongelukkig, die dogtertjie, want sy het nie maatjies gehad nie. Baie speelgoed, baie alles, baie geld, maar nie maatjies nie. En weet julle wat, die kinders by die skool het gesien dat sy pouse gaan sy op die bankie sit en dan wil sy nooit saam met hulle speel nie. En toe het 'n paartjies van hulle bymekaar gekom en hulle het besluit hulle gaan haar 'n bynaam gee. En hulle het gesê, Rita, neus in die lug, want jy dink so baie van jouself. Jy wil eers met ons speel nie. En toe het 6 van hulle bymekaar gekom en hulle het gesê, ons moet vir Rita 'n les leer. En hulle was baie slim. Hulle sê, kom ons nooi haar uit om by ons te kom speel. En haar ma het haar in die deftige motor gebring en toe wag daar 'n skok op haar. Hulle speel allerhande soorte speletjies, julle weet die balspeletjies, die wegkruipertjie en die met die skaatsplank hierso af by die heuwel, maar hulle vra nie vir hom saam te speel nie. En daar staan sy een kant, so hartseer. En toe sy huis toe gaan, toe dink sy, ek moet nou 'n plan maak. Ek moet nou verander.
En toe kry sy 'n wonderlike idee en sy maak vir al die maatjies mooi kaartjies en sy nooi hulle uit om by haar huis te kom speel. En dit was heerlik, want sy was vriendelik en sy het gesê, daar's my speelkamer, julle kan met my speelgoed speel in 4 uur die middag. Toe sê sy, ons moet nou na die eetkamer gaan. En daar was heerlike lekkernye, net om te eet. En hulle was eintlik jammer toe hulle moes huis toe gaan, want dit was so lekker. En van daardie dag af het Rita by een van hulle huise gespeel en hulle het weer altyd by haar huis gespeel. En sy het maatjies gekry. Nou, ek het vir jou gesê, jy gaan 'n antwoord vir my gee. Watter les leer julle uit hierdie kort storie? Vertel vir my. Wat is die les? Daar's 3 wat ek aangedink het. Josia, toe jy dink mos altyd fliks jong, kom. Wat was hierdie dogtertjie? Was sy oulik? Was sy stout? Was sy selfsugtig? Sy was oulik. Was sy oulik? O, aarde, nee, dan met my storie nie vanmôre gewerk nie. Luister, sy was selfsugtig. Kom. Geld verander ook mense lewe. Die 3 lesse wat ek vir julle wil gee is dit. Jy moenie dink, omdat jy ryk is, 'n ryk dogtertjie is of 'n ryk seentjie, dat jy wonderlik is. Nee, moenie dink jy's beter as ander kindertjies daar in die skool nie. Die volgende ding wat jy moet onthou is om nie selfsugtig te wees nie. Sy wou nooit haar speelgoed met die ander maatjies deel nie, né? So as jy koekies gekry het, moet jy wegsteek nie of alleen opeet nie, deel dit met die maatjies of boetie of sussie, né? Wat is die 3de ene? Ek mag nie dink ek is beter as ander nie. Ek moenie selfsugtig wees nie en ek moet maatjies hê. Kinders moet maatjies hê. Hoor julle? Groot mense ook. OK, daar's die bakkies gaan maak die geld bymekaar. Oor 100 keer 1000 rand. Hulle moet vir julle iets gee hierso. Ons sal vra vir daai man wat in beheer van die geld hierso. Nou toe